Hallo julle, vandag wil ek so 'n bietjie met julle gesels oor ons werkswinkels wat ons aanbied. Ons het op hierdie stadium so 6 werkswinkels wat ons beskikbaar stel. En die eerste ene gaan oor of vir beginneronderwysers, waar ons so 'n bietjie vir julle help, vir julle idees gee en tips en triks leer om dit te hanteer om 'n beginneronderwyser te wees. Dit kan maar party 'n bietjie rof gaan en net om te kan oorleef vir al die eerste 2 jaar wat jy skool hou. Dan het ons ook 'n werkswinkel wat gaan oor klasbestuur en amper meer so oor selfbestuur, oor hoe om seker te maak dat jy in beheer is van jou klas, van jouself, van jou beplanning, dat jy presies weet wat jy beplan vir jou dag en hoe om seker te maak dat jou leerlinge ook verstaan wat jy van hulle verwag. Dan praat ons ook oor dissipline, in Engels noem ons dit R for R, reasons for rules, en dit gaan daaroor dat hoekom dissiplineer ons? Wat is ons redes vir ons reëls? Is dit om te straf of is dit om leiding te gee? So ons gesels bietjie daaroor in nog 'n werkswinkel. Dan het ons ook 'n werkswinkel wat gaan oor jouself en hoeveel jy werd is as mens. Worthy to be well in Engels. Dis regtig belangrik dat jy na jouself omsien, so ons gee vir julle 'n bietjie leiding idees. Ons werk ook met julle bestuurspan of met julle skoolhoof, waar ons vir julle kan help dat verstaan hoe belangrik dit is om te sien na jou welsyn en dat jy moet sorg vir jouself. Dan het ons ook 'n werkswinkel wat oor bou brûe gaan, building bridges, en dit is waar dit gaan verhoudings. In onderwys gaan alles oor verhoudings, PR, soos hulle sê, om nie brûe te brand nie, maar om seker te maak dat jy verhoudings bou met ouers, met jou kollegas, met ander kontakte in die onderwyswêreld. Dit is regtig waar belangrik. En dan is ons laaste ene oor groei, always aim to grow, wat my lewensmotto is, want dit is so belangrik om altyd te groei as mens en definitief as onderwyser, jouself altyd uitdaag om nog meer te leer. Elke onderwyser, net so wat hulle verwag van hulle leerlinge om te leer, moet jy ook bereid wees om altyd nuwe dinge te leer. So dit gaan oor groei in jou welsyn, in jou denkwyse, jy as mens, jy as onderwyser, om altyd nuwe uitdagings te aanvaar, nuwe dinge te probeer, sodat ons die beste onderwyser kan wees wat ons moontlik kan wees. En dit is ons werkswinkels. Nou julle graag om ons te kontak. Julle kan 'n werkswinkel bespreek op ons webwerf of ons e-pos, en ons bied werkswinkels vir 'n hele skool, vir 'n hele personeel aan. Maar jy kan ook bespreek as individuele onderwyser, en dan gaan ons ook binnekort aanlyn werkswinkels launch waar ons meer mense wil bereik in die land wat dan ook sal goedkoper uitwerk. So hou gerus ons Facebookblad dop en kontak ons as jy belangstel.